Ons het verlede week verslag gedoen oor 'n peiling wat steun vir politieke partye onder kiesers gemeet het en ons het gefokus op die ANC. Hierdie week bekyk ons die DA en hoe kiesers deesdae oor die blou party voel. Die marknavorsingsagentskap Victory Research het verlede week die tweede van 3 stelle data bekend gemaak wat die steun waarop partye in aanloop tot die nasionale verkiesing in 2024 kan staatmaak van naderby belig. 3204 geregistreerde kiesers het deelgeneem aan die opname wat in Julie vanjaar gedoen is. Die tweede stel syfers fokus op die DA en sy kiesers. Volgens die opname kan die DA op nasionale vlak dan staatmaak op 25,1% steun indien alle geregistreerde kiesers na die stembus toe gaan. In dieselfde scenario lyk die steun vir die DA in 3 groot provinsies so: Gauteng 30%, KwaZulu-Natal 19% en die Wes-Kaap 61%. Wat die DA se kiesers betref, is 32% swart, 31% is bruin, 30% is wit en 7% is Indeër. 60% van hulle is vroue en 40% is mans. 86% is stedelik en 14% is landelik. 26% van DA-kiesers is werkloos. 11% is tussen die ouderdom van 18 en 29 jaar, 58% is tussen 30 en 59 jaar oud en 32% is 60 of ouer. 21% van DA-kiesers verdien 'n maandelikse huishoudelike inkomste van R4.999 of minder. En 69% het 'n matriekkwalifikasie of hoër. Volgens die opname het die steun vir die partyleier John Steenhuisen van net voor die plaaslike verkiesing in Oktober 2021 van 15% na 23% in 2022 gestyg. Die opname het wel bevind dat ongeveer 35% van kiesers nie bekend is met Steenhuisen as nasionale leier van die party nie. Dit is waarskynlik omdat hy nog nie die party in 'n nasionale verkiesing gelei het nie. Om verder te gesels oor die DA en die steun waarna die party kan uitsien in aanloop tot die nasionale verkiesing in 2024, is die politieke kommentator Gareth van Onselen nou hier by my en die politieke joernalis Jan-Jan Joubert sluit via Zoom by ons aan. Gareth, if you look at the data concerning the DA, what surprised you the most? Well, nothing in particular surprised me. I mean, the DA did decline a bit in 2019, and it kind of makes sense given the fact that it has stabilized the party leadership and seems to have a more consistent message and basically behaved in a more coherent way, that it would recover a bit in the vote. So its stability and its increase up to around 25% kind of makes sense to me. Jan-Jan, as die party kan uitsien na 25% steun by die stembus, of dis waar die syfers staan, behoort die party tevrede te wees daarmee? En aan Lorenzo, aan Gareth en ook aan die kykers. Ek dink hulle sal absoluut ekstaties wees daaroor. Dit sal 'n rekord vir hulle wees. So dit lyk dan volgens die bevindings asof hulle die beste ooit staan en dit is vir my 'n verrassing. Let's look at the racial makeup of the party, Gareth. So 32% black, 30% coloured, 30% white and 7% Indian. This seems to contradict many analysts who keep saying that the DA is a white party. Yes, it does. And there's an important point following on from that, from what Jan-Jan said. I mean, you must be very careful that this poll is not a prediction. I mean, the DA typically does well outside of an election, especially amongst black voters, as you allude to, but it struggles to hold on to that support as an election campaign unfolds. So the fact that it's on 10% now, and that absolutely does run contrary to the kind of public opinion, but it's a well-established fact that the DA is the most diverse support base in South Africa. The trick, though, is being able to hold on to that support, particularly amongst black voters as the election unfolds. Jan-Jan, waarom is daar dan nog steeds hierdie narratief dat die DA 'n wit party is? Ag Lorenzo, ek weet nie of daar so 'n narratief is nie, maar ek dink Gareth het nou die belangrikste ding gesê van enige iets wat jy kan sê oor hierdie tipe peiling. Hierdie tipe peilings is ongelooflik belangrik en Gareth is die beste daarmee. Maar wat hy telkens sê wanneer hy skryf daaroor in Business Day of praat daaroor op plekke soos hierdie, is dat dit nie 'n voorspelling is nie. Dis bloot wat op die oomblik gebeur. Nou wat Gareth vir ons seker nou beter sal verduidelik as wat ek kan, is dat in die aanloop tot 'n verkiesing is daar wat hulle in Engels noem squeezing, wanneer hulle so 'n bietjie druk op die kiesers sit. En wat Gareth hulle onder meer bevind het, is dat 38%
van die kiesers wat hulle mee gepraat het, en dit is 'n verteenwoordigende monster, meen nog steeds dat die DA op 'n manier apartheid gaan terugbring. Nou, dit is 'n blikskottel as jy nader kom en jy is 'n party wat druk wil sit op die DA, dan moet jy daai narratief druk. Die tweede ding wat 'n mens moet na kyk, is dat meningspeilings is verskriklike belangrike aanduidings van kiesersvoorkeur, maar so ook is tussenverkiesings. En die DA se tussenverkiesingssyfers tans wys dat hulle groei onder bruin kiesers, maar nie onder enige ander kiesers nie. Hulle het onder Indeer kiesers 'n wijk ingeboet in Natalse Suidkus. Hulle wit steun by tussenverkiesings val vinniger as wat die Vryheidsfront styg. Dit hang af of Action SA deelneem of nie in die noorde van die land, hoe goed die DA vaar onder wit kiesers. En dan die vraag wat ek nie gesien het in die vooraf nie, en wat Gareth baie goed sal ken, en wat ek nie die antwoord van ken nie, is waar staan DA se swart steun nou? Hulle sê 31% van die DA se kiesers is swart en die DA het 'n ondersteuningsbasis van 25%. Dit beteken omtrent 8% van swart kiesers moet dan min of meer vir hulle ondersteun as my wiskunde reg is, en dis maar verdag. Maar Gareth, hulle sal daai syfer hê. As dit waar is, dan sal hulle swart steun vir 3 dubbel het op die normaal en 3 keer hoër wees as wat hulle in Soweto gekry het, die enigste oorwegend swart wijk waar hulle 'n kandidaat gestel het die afgelope jaar. Gareth, would you like to expand on that, the black supporters of the party? Yeah, no, well, that's a very important insight that Jan-Jan's put forward, because being able to understand where your voters are obviously is essential to being able to hold on to them. You have to be able to target them properly. And what the survey demonstrates is that the DA is an overwhelmingly urban party. Sort of 84% of its voters come from urban areas, just 12% from rural areas. And so the bulk of that black support is to be found in urban centres. Where those urban centres are exactly, where within those urban centres exactly is difficult to say. The survey didn't pinpoint people's particular location, just whether they were urban or rural. But it is in big urban centres. And those things comprise things like informal settlements, suburbs, townships. So there are a wide number of areas where they could have come from, but I can't give a precise answer. It is, however, an important question. Jan-Jan, so die navorsing bevestig dat die DA 'n stedelike party is. Behoort die party dan nou voortaan net op hulle stedelike kiesers en ondersteuners te fokus, of moet die party langtermyn dink en miskien dink, hoe kan ons landelike kiesers lok? Kyk, jou landelike kiesers en Gareth, weer eens sal die presiese syfers hê, maar hulle word as deel van die geheel al hoe minder, omdat verstedeliking toeneem. So ek dink nie dis iets waaroor die DA te bekommerd behoort te wees nie. Ek dink dit hang af ook jou landelike gebiede landwyd verskil, en die DA moet, soos wat die Engelse mense soos Gareth sal sê, visvang waar die visse is. Nou in die Wes-Kaapse platteland is daar baie visse vir hulle om te vang. En dis dus wat ons sien ook in die Noord-Kaapse platteland, waar dit aangrensend tot die Wes-Kaap is, het ons 3 baie belangrike tussenverkiesingsuitslae gehad wat wys dat hulle bruin steun op die platteland toeneem. Die een was op Carnarvon, die tweede was op Van Reinsdorp en die derde was op Prins Albert, waar daar regtig sterk groei was vir die DA in die platteland. Maar dit plaas dit nou in konteks dat jou gemiddelde plattelandse wijk het omtrent 3.500 kiesers, jou gemiddelde stedelike wijk in 'n stad soos Kaapstad het omtrent 20.000 kiesers. So as jy kyk na daai Carnarvon munisipaliteit waar hulle so goed gedoen het, en ek meen is 'n groot prestasie en die mense in die Karreeberg munisipaliteit sal baie bly wees daaroor. Maar die hele munisipaliteit het maar 1/3 van die kiesers wat die wijk 54 waar 'n seepunt byvoorbeeld is het. So jou kiesers, as jy wil goed doen in die verkiesing in 2024, is meerendeels in die stede, maar as jy die platteland agterweë laat, dan het jy ook probleme, want elke mens se stem is dieselfde. Dis makliker om stedelike steun te monster as jy 'n basis het soos wat die DA het, en hulle moenie hulle geld mors in die platteland, want dit is net duurder om in die platteland veldtogte te voer, maar hulle moet nou ongelukkig doen, en dis wat die politiek so moeilik maak, hulle moet die een doen en die ander nie nalat nie. So if you look at the provincial picture, Gareth, we see in the research the party seems to be stagnating in Gauteng. Why is that? Yeah, well, I think the primary reason is, your question leads to a more important, bigger question, which is actually how do you measure success or failure for the DA? Because it's one thing to stabilize your vote and return to levels that you were in 2019, and that's important and necessary, especially if you're in a decline, but you've basically then missed a whole electoral cycle of potential growth at a time when the ANC is at its weakest. And so it being able to stabilize its vote in places like the Western Cape, as Jan-Jan's pointed out, and grow a little bit in KZN is important, but it's actually
Gauteng that is going to be the key centre for this election. I mean, it is where the ANC is in some of the biggest trouble. It's a big urban centre where the ANC is the weakest. And the DA's got a lot of problems on a lot of different fronts. I think primarily the establishment of new parties like Action SA and the Freedom Front, which is coming to its own over the last 5 or 10 years, are eating into its vote. And it hasn't managed to grow in the same way that it should have, given the state of the ANC. Jan-Jan, net kortliks, as 35% van geregistreerde kiesers nie bekend is met die partyleier Jan-Steenhuisen nie, hoe bekommerd behoort die DA daaroor te wees? Wel, die DA se partyleierskap probleme is 'n welbekende een. R.W. Johnson het in detail daaroor geskryf op Politics Web. Dit kos niks om dit te lees nie, so ek sal mense daarna verwys. En dit kom basies daarop neer dat Helen Zille ook volgens Gareth hulle se peiling meer gewild is as Steenhuisen en meer bekend by die kiesers. Maar ek dink die DA het 'n sterk korporatiewe tipe van identiteit in elk geval. Wat my verras het oor die syfers wat hulle gegee het, is die hoë steun in KwaZulu-Natal. 19% moet 'n baie sterk swart steun veronderstel in die wegval van Indeersteun. En dit het ek nog nooit gesien in KwaZulu-Natal vir die DA, glad nie. So dis miskien die grootste verrassing van alles en ek sukkel om dit by te bring. Ek meen, ek weet hulle pyl presies reg, maar ek dink dis die grootste verrassing. Die ander vraag natuurlik waarby ons miskien nie in al hierdie syfers gaan uitkom nie, is die vraag wat ek nietemin op die tafel wil plaas. Die groot vraag aan die DA wat moet kom van kiesers, ook diegene wat vanaand kyk, is onder watter omstandighede sal die DA 'n koalisie vorm met die ANC. Jan-Jan, Gareth, baie dankie.